Fantasties. Baie welkom vanoggend by ons paasoggenddienst. Dis 'n wonderlike vreugde om hierdie oggend met jou te deel. As dit nie was vir vandag nie, hierdie lewe en om die Here Jesus te ken en te dien geen sin gehad nie. As dit nie was vir vandag nie, kon ons eintlik nie vir God ken nie. En het ons in onsekerheid en in vrees en in wanhoop geleef. So kom ons raak vir 'n oomblik stil in gebed en ons praat met die Here en ons maak ons harte oop vir hom. Here, ons het vanoggend hierdie liedere gesing. Here, ons het dit uit ons hart uit gesing want U het opgestaan. En in die oomblik van die grootste wanhoop, Here, die oomblik van die grootste rou waar U volgelinge in 2000 jaar terug buitekant Jerusalem by Golgotha gestaan het, Here, en bevrees en beangs en onseker weggegaan het van hulle sommer terug na hulle vorige beroepe toe, asof alles wat gebeur het, skielik nie meer sin gemaak het. Here, maar die sonoggend toe die vrouens by die graf kom, en terug hardloop dorp toe, en vir Petrus gaan sê, die Here het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan, dit wat hy vir ons gesê, dit wat hy ons geleer het, is die waarheid. En Here, hoe ook al die Joodse raad en die Romeinse regering probeer het om die nuus te onderdruk, hoe hulle ook al gesê, dis fake news, dit het nie regtig gebeur nie, Here, kon niemand die evangelie keer nie. En hier sit ons vandag die produk van geslagte, van eeuwe, van mense wat U volg. En vandag kom ons weer en ons kom sê, die Heer het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. Dankie Heere dat ons hier kan wees. Dankie vir ons geloofsfamilie, wat al 30 jaar in hierdie stukkie grond, in hierdie deel van Pretoria, op ons krepel en krom en menselike manier, probeer om gestalte te gee aan hierdie woorde. Dankie dat ons het vanoggend kan vier, en dankie Heere dat U vir ons vanoggend kan aangryp deur die Gees, sodat ons kan lewe. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Vriende, ek gaan nie vanoggend met jou gesels oor die opstanding nie. Interessant genoeg. Wel, op 'n manier gaan ek. Maar ek het eintlik iets nodig om te sê oor die opstanding nie, want die opstanding is 'n historiese feit. So ek gaan nie vanoggend vir jou verduidelik hoekom dit 'n historiese feit is en hoekom jy dit kan glo en hoekom dit absoluut onontbeerlik is vir jou verhouding met Jesus en hoe mense buitekant die Bybelskrywers en in die omgewing en uit die geskiedenis uit van hierdie gebeure gepraat het nie. Dis nie nodig nie. Die wiskunde mense het 'n mooi woord, hulle sê iets is aksiomaties. Dis iets wat jy gebruik in 'n formule, jy hoef dit nie te bewys nie, dit is net te slaabewys, is afgehandel. Ons gesprek gaan nie vandag daaroor. Ons gesprek gaan vandag hieroor. Waar is die oorwinning? Jesus leef. Hy leef. Waar is hy? Ek het vanoggend vroeg met een van ons lidmate gesels, wat sy man op sterwe lê, sy het ook kanker, die ouerige mense, en nadat sy die nuus gekry het van kanker, het hy ons siek geword, hospitaal toe gegaan, en hulle het in die week gesê, hy is terminaal besig om te sterf. Ek gaan later vanoggend so toe, en ek hoop dat ek nog so 'n bietjie met hom kan gesels. Die wêreld waarin ons leef, lyk dit asof die oorwinning, asof Jesus afwesig is. Waar is die oorwinning van Paasfees? Waar is die Jesus wat opgestaan het? Ek wil u nooi om saam met my vanoggend te lees uit Efesiërs hoofstuk 1 van vers 15 tot 23. As jy nie vanoggend die Bybel gebring het nie, het ek vir jou die skrif op die skerm. So, as jy van die skerm af lees, die skrif is aan die muur,
Bring een Bijbel saam. Als je je Bijbel leest, lees alsjeblieft samen met je eigen Bijbel uit. Ek het hier en daar een woord onderstreep. Ons gaan stadig in die tekst werk. Die brief van de Efesiërs is geskryf ongeveer 60 jaar na Christus. Met andere woorden, so amper 40 jaar na Jezus' sterwe en opstanding. Efese is vandaag nog in Turkije, als jij samen met Stefan of samen met Jan van der Wat gaan toer, gaan jullie Efese toe en jij ziet die ruïnes van jullie stad, waar jullie gemeente was, wat jullie brief aan geskryf is. Die brief aan Efesiërs. Jullie gemeente in Efese, toen jullie brief naar hulle toe gekom het, was net so voor keizer Nero Rome laat afbrand het en die christene daarvan beskuldig het. In een tijd waarin gelovige mensen aan die rand van die samenleving geskei was. Mensen wat Jesus volg was persona non grata. Dat was mensen wat vreemd en in onguns was. Paulus skryf hierdie brief vir die Efesiërs. En hierdie tekst wat ons vanoggend lees is, wil ek amper sê, een van die heel mooiste stukke in die skrif oor wat die opstanding beteken. So kom ons hak by die tekst aan. Hy begin in vers 15 met die woord daarom. As jy net so 'n bietjie terugblaai, sal jy sien, hy vat die hele eerste deel tot by vers 14, om te praat oor Godse genade, die rijkdom van verlossing, Jesus het aan die kruis gesterf, hy het opgestaan, hy het leef, dan begin hy met daarom, as gevolg daarvan, vandat ek gehoor het, so Paulus was in Efese, hy het die gemeente geken, hy het meer as een keer besoek afgelê, en meer as een keer in Rome, waar hy in gevangenskap was, het mense vir hom kom sê hoe dit gaan met die gemeente. Vandat ek gehoor het van julle geloof en van julle liefde. Pisteuo is die Griekse woord, om in God te glo, iets wat God vir mense gee, iets wat ek nie uit myself uit nie. Geloof is 'n algemene ding, julle. Ek sit elke oggend die lig aan in die huis, sonder om eers die bedrading te aftaal en die deksel aftaal en te toets of haar krag is, en om dan aan te sit. Jy het volgende die lig aangesit, jy het die ketel aangesit, jy het hom eers oopgeskroef en gekyk of alles reg is en om getoets voor jy hom aangesit het nie. Geloof is 'n common ding, dis iets wat ons elke dag gebruik, maar om in God te glo is iets wat God deur sy gees in ons laat gebore word. Paulus sê vir die Efesiërs, ek het gehoor van julle geloof, maar meer nog, ek het gehoor van julle liefde. Die woord agape, weer eens, God se liefde, liefde wat nie vir 'n rede vra nie. Liefde wat bestaan daarin om vir mense, om mense se welwese op jou hart te dra, al hou jy nie van hulle nie. Om mense in te neem in jou lewe en deel te maak van jou omgee, al is hulle vir jou nie aanvaarbaar nie. Dis nie net 'n gevoelswoord nie, dis 'n doenwoord. Die eerste woord van die vrugte van die gees. Galasiërs 5 vers 22. Liefde, vreugde, vrede. En wanneer Jesus gevra word, wat is die grootste gebod, dan sê hy, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en siel en krag en verstand, en jou naaste moet jy lief hê, agape, soos jouself. Vir almal, vir die geloofsfamilie, vir jou mense, vir mekaar. So wat het hy gehoor van Efesiërs? Hy het gehoor, hulle glo, met die geloof wat God aan hulle geskenk het, en hulle is vir mekaar lief, al hou hulle nie vir mekaar nie. Dis 'n gemeente, wat later in Efesiërs sê hy, omdat ons een is, dat die wêreld kan glo, hy sê dit ook in Johannes. Ons eenheid en ons liefde vir mekaar, is ons getuienis. Daaroor is hy opgewonde en sê hy, ek hou nie op om God vir julle te dank nie. Wonderlik. Maar die dominee wat die gemeente begin het,
so oor sy gemeente praat, waar hy nou al weg is vandaan. En dan sê hy, wanneer ek in my gebede aan julle dink, ek bid nou vir julle, dan bid ek, wat bid hy? Dat God, die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie die heerlijkheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee, en om so aan julle openbaar, dat julle hom werkelijk kan ken. Vader, die Christus, die Vader aan wie die heerlijkheid, die glorierijke Vader, Christus wat deel in die Vader sy heerlijkheid en sy glorie, na sy opstanding verheerlikte Christus aan die rechterhand van God. En dan sê hy, direct in die Griek sê, dat julle gees van wysheid sal hê, nie heilige gees nie, gees, aanvoeling van hoe om wysheid, hoe om kennis toe te pas in die lewe, hoe om iets te maak met dit wat julle weet, gees van wysheid, pneuma, die gees, nie die heilige gees nie. Die Grieke was mal oor wysheid, en Jakobus, sê Jakobus vir het klomp jode, wanneer julle wysheid kort kom, bid. Die Grieke het hard gestudeer vir hulle wysheid. Paulus bid vir die gemeente en hy sê, ek bid dat die gees vir julle die wysheid sal gee en die openbaring van kennis van God. Openbaar dat julle hom werkelijk ken. Die woord openbaring is apokalypsis. Dit is die ding wat van God afkom. Dit is een geskenk, om God te ken, sy gebed, dat julle God sal ken. Dan in vers 18, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, julle geestesoë verhelder. Griekse woord vir oog is ophthalmos, ons noem my ophthalmoloog, by sy Griekse naam, en hy skryf oorspronkelijk dat hy julle harte sal verhelder, nie jou hart, jou rechte hart, nie jou mens wees, soos hy vertaal is, dat het fotizo, dat het sal lig word, waar die woord foto en foton vandaan kom, dat julle helderheid sal hê, helderheid, om te verstaan, om te weet, wat kan ons weet, hoekom moet ons helder wees, wat sê die tekst, watter hoop sy roeping inhou. Ons kan ken, dat ons die hoop wat in Christus is, kan ken. En klesis, die roeping, om geroep te wees, om een volgeling van Jesus te wees, die roeping, watter hoop lê daarin, daar is hoop daarin. En die rijkdom, in sy heerlijke erfenis, wat hy vir ons bestem het. Een erflating, een bevoorrechting, iemand wat een erflating in hierdie tyd in die Bybel gekry het, is een bevoorrechte. Dit was nie sommer enige iemand wat een erflating gekry het. Hy bid dat hierdie Efesiese gemeente sal verstaan wat er hoop daarin is om geroep te wees deur Jesus om hom te volg, en dat hulle sal verstaan, wat se seën is daarin om God te ken, daar is een erflating, daar is iets wat God vir ons nalaat, wat hy vir ons gee. En wat moet ons nog weet? Vers 19, hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Nou, dit is een mooi woord, geweldig groot, die Griekse woord is hyperbalo. Ons het dit in Afrikaans hyperbool, om groot te praat, te oordryf. Hoe geweldig groot, hyperbalo, hoe geweldig groot die krag is, dynamis, wat werk. Griekse woord energeia. Geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen, wat werk in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking, kratos, van sy mag, isgis. Hy gebruik 4 kragwoorde,
4 woorden na mekaar om te beklemtoon hoe groot die krag is waarvan hy praat. Dis die oorvloedige, oordadige krag, energie, krag aan die werk, krag wat sigtbaar is en sterkte. Diezelfde krachtige werking wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek het en om in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Let op wat hy uitgeoefen het is die krag wat hy uitoefen in ons wat glo. Oordrewe, oorvloedige, morsige krag, die almagtige krag van God wat hy in sy Seun Jesus Christus uitgestort het om hom by die hekke van die doderyk deur te vat en vir hom terug te ruk in die lewe in, die dood te oorwin. Dan aan God se regterhand sê die 20ste vers 21, hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy en wat daar ook al sprake van mag wees. En in daai klompie woorde wat ek aan in bold het, gebruik hy al die woorde wat jy kan vir wêreldse magte. Alles. Hy gebruik arge, heersers. Hy gebruik exousia, gesag. Hy gebruik dynamis, aardse krag. En hy gebruik heers, kyriotes. In elke naam, die woord onoma, en dit beteken titels, posisie. Ons het dit in die Afrikaans vertaal met wat daar ook al sprake van mag wees. Titels, posisie, sigbare mag. Alles is wat, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. 22, ja, aan hom het God alles onderwerp. Dis 'n psalm in die Ou Testament. Aan hom het God alles onderwerp. Psalm 8 vers 6. Alles aan hom onderwerp. En hom aangestel, hom bo alles verhef, en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk, die woord ekklesia, wat Paulus hier gebruik, Jesus het die woord 2 keer gebruik, die skrywers van die Nuwe Testament gebruik hom 'n paar keer. Ekklesia beteken hulle wat geroep is. Kerk is nie 'n statiese ding nie. Kerk is nie 'n plek of 'n spul mense wat op 'n boeke is nie. Kerk is 'n geroepte gemeenskap, 'n geloofsfamilie aan die beweeg. Ekklesia, sy kerk, is sy liggaam. En kyk mooi wat staan daar, die volheid van hom. Die volheid van hom. Uitgeroep is. Die volheid van hom, wat alles en almal vervul. God se handewerk. God se geroeptes waardeur sy wysheid en sy krag bekend word in die wêreld. God se geroeptes wat verskillende gawes het wat hy gebruik in sy gemeenskap. Christus die hoof. Christus wat hierdie eklesia so lief het. En die Griekse woord vir volheid is pleroma. Alles en alles. Alles en alles. Oorvloedige volheid. Kolossense 2 vers 9 sê Christus en sy volheid, die volheid van God, woon lichamelik in my en jou. En ons word hierom vervul. Fantastiese teks. So hy begin deur God se krag aan die orde te stel en eindig deur te sê oor wat is Jesus aangestel en waar is Jesus. Fantastiese woord, fantastiese teks. Vraag is nog steeds, hoekom sien ons dit nie? Hoekom sien ons dit nie in ons wêreld nie? Hoekom is al wat ons sien die afwesigheid
van Christus. In mensense levens. In mensense onvermoë om hulle self nader aan Christus te krijgen. In mensense onvermoë om net gewoon hulle self te oorwin. Levens van oorwinning te leef. Ek gedink hierdie stukkie video sal ons help om iets daarvan te verstaan. Coffee and Cremora. Yep, Cremora. Where'd you put it? Knows how I like my Cremora. Now she hides it. Cremora, the non-dairy creamer. It tastes so rich and creamy, you'll expect to find it in the refrigerator. Helen, there's no Cremora in the refrigerator! It's not inside, it's on top! It's not inside, it's on... Welke help dit ons om vanochtend te verstaan waar Jesus is en hoe kom ons om te sien nie? Because he's not inside. Because he's not inside. He is on top. Een van my spreekwoorde is, as ek mense groet, sê ek altyd, hou die blinkkant binnen. Die rechte spreekwoord is, hou die blinkkant boe. Maar dit is nie evangelie nie. Die evangelie is, hou die blinkkant binnen. Jesus, die gestalte van die Godheid, wat in ons woon, wat jou leven, jou ruimte aan die binnenkant wil vul, met die kracht, die macht, wat Christus uit die dood het opgestaan het, but he's not inside. He's on top. Julle wat? Hierdie eerste geloofsfamilies, die Efesiërs, Filippense, die gemeenteke in Rome, Philadelphia, en, was arm. Dit was mense wat, baie van die gemeentelede was straatmense, slawe, en nog lare slawe, slawe wat vrygestel is, en nie een inkome gehad het, nie, en ander arbeid moes verkoop, soos die mense wat op die hoeke van die straat sit, by ons, en een vinger wys, met hoopvolle oë. Dit was vrouwens, wat nie een plek in die samenleving gehad het. En in hierdie nieuwe geloofsgemeenskap, hierdie klesia wat uitgeroep is, het hulle mens geword. Hulle het die evangelie gehoor, en deur die Heilige Gees het hulle Jesus Christus ontvang, en hy het binnen hulle begin woon. En dit wat opsigtelik verkeerd was in hulle samenleving, het nie saak gemaakt, omdat hulle Jesus geken het. Wat sê Paulus? Vir my om Christus te ken, oortref alles in waarde. Waar is Jesus? Ons hou hom gevangen. Ons hou hom gevangen aan die buitenkant van ons leven. Met ritueelkies en met goeikies en met dinge wat ons doen, omdat ons dink, dis godsdienstige dinge, en ons moet dit doen. Maar ons laat hom nie toe, om te heers en te leef waar hy homself bevind nie, binnen in ons. Die Efesiërs sê, hy leef in sy lichaam. Die kerk. Toe die Heilige Gees uitgestort is, het Jesus gesê, ek is nou by my Vader, maar ek gee myself die Gees van Christus, sodat ek by julle kan wees. So waar gaan het, vriende? Waar gaan opstanding Sondag? Gaan het daaroor dat ons sulke romantiese drome droom, dat Christus op 'n wit perd in ons land gaan invaar, en dat hy alle korruptie en goed gaan onthef, en alle moord en doodslag gaan uithaal. Dis wat die Jode gehoop het, nie? Dis wat die Jode gehoop het. Hulle het hom nie ingenooi nie. Hulle het hom buitengehou en hom gekruisig. Christus is nie jou politieke of jou sosiale redder nie. Christus is die Seun van God wat in jou leef, en wat jou van binnenkant af wil niet maak. Renoveer is die renovate is die Engels. Renovate.
Kom van die Latijnse woord renovatio, wat betekent een geestelijke wedergeboorte of een herconstructie of een hernieuwing. Het is niet een restauratie, nie, nee. God wil jou niet restaureren, nie, want hij wil jou niet maken zoals hij was. Hij wil jou renoveren. Die foto van die huis wat ik op die scherm het, is een familie in Amerika, tijd, familie tijd. Een van die programma, ek sien die makeover, hulle het hulle huis verloor in een vliegtuigongeluk. Nou dit klink, hoe het maar had een vliegtuig geval in hulle woonbeurt, en die foto bo is wat oor was van hulle huis. En extreme makeovers, een mens het gekom en hulle huis gerenoveerd. En onder is die huis na hulle om herbou het. Dit is wat God in jouw leven wil doen, dit is wat die opstanding sê. Renovatie. Hij wil jou maken wat jy bedoel het, wat hy bedoel het jy moet wees. Hij wil jou in jou skepingsgedaante. Hij wil jou verlos van die doodsbestaan, nie net die doodsbestaan na die dood nie. Oom Jan wat op sterwe lê is een wonderlijke oorgegewe kind van die Here. Hy kan nie wag om by Jesus se voete te wees en sê aan die korrie vanoggend vir my. Maar hy het in hierdie doos bestaan, dat hy as volgeling van Jesus toegelaat, dat Jesus sy leven verander. Hoor wat sê Paulus in Romeine 7 vers 24 en 25, hy sê, wat een pathetische mens is ek nie, ek leef in die doderijk, wie kan my uit hierdie gemors verlos waarin my lichaam vastgevang is? God dank, daar is wel iemand wat my hierdie doos bestaan kan bevry, sy naam is Jesus Christus, hy is ons Here. My binnenste is ek gehoorzaam aan God. Maar wat die rest van my lichaam doen, is ek iets heeltemal anders. Daar heers die sonde. Daarom het ek Christus brood nodig. Nie restauratie nie. Renovatie. Renovatio. Hernieuwing. Om vir Christus van buiten naar binnen te laat gaan. Zodat die eeuwige leven hier kan begin. Die eeuwige leven begin nie eerst als jy dood is nie, vrienden. Die eeuwige lewe breek deur die dood na vandag toe. Wat betekent dit? Betekent dat jou wonde, groot mense, sukkel ons maar om volwassen te word. Nee. Jy krijg groot mense in volwassenes. En ons allemaal, ons groot mense, sukkel om volwassen te word. Want ons steek ons wonde weg. Ons loop vir dekades met die wonde wat ons toegedoen is. Deur ouers, deur vriende, familie, deur omstandighede. Wat doen die opstanding? Die opstanding wil renoveer. Die opstanding wil in jou wonde kom en voorkom dat jou wonde wapens word. Skerp wapens waarmee jy ander seer maak in jouself. God wil jou niet maak dat jou wonde werktuie word. Bereikbaar, ons harkie ritme in die kompas. Deur sy wonde is ons genees. Wat betekent het nog? Betekent dat my verwronge idees en my ideologie en my levensuitkyk, die goed hoe ek dink oor die lewe en hoe ek dink oor ander mense en hoe ek dink oor die samenleving, wat mense aan my toegedien het oor tyd en wat ek geleer het op verkeerde maniere, God wil het niet maak. Hy sê, met Here jou God lief, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele kracht, al jou kracht, hele verstand. Het jy al jou brein vir Christus gegee? Jou, ek het my hart vir Jesus gegee, lankal, staan er 3. Het jy al jou verstand vir die Here gegee? Het jy al vir die Here gesê, soos in Romeine 12 vers 1 staan, Here vernieuwe my denken, zodat ek kan onderskei waarop dit aankom. Dit is wat Paulus bid vir die Efesiërs. Hy bid, vernieuwe julle denken. Die bril waarmee jy naar die leven kyk, is jouw bril, dis nie die bril nie. Dit is die enigste bril nie. Here, help my om anders te dink oor myself. Iemand skryf in die week in een Engelse spreekwoord, ons drink die gif wat ons verstand vir ons opdien, met oorgawe. Wat doen opstandingsdag? Opstandingsdag, die Christus wat in jou woon, deur sy gees, wil jou denken vernieuwen oor jouself. Oor ander mense, oor situaties, oor omstandighede, oor hoe die lewe werk.
ook jou gebreke. Ook jou gebreke. Jou foute. Hierdie is nie een plek waar mense skoon gewas en mooi netjies sit nie. Ja, ons lyk vanoggend so, dankie tog daarvoor. Maar waar Christus is, kan het maar sleg ryk. Christus is gebore in een stal. Waar Christus is, kan het maar sleg ryk. En het doen. Ons is maar allemaal opgemorste mense. Mense met foute en mense wat aan mekaar foute maak. Wat doen die opstanding? Die opstanding is Christus wat sy kerk, sy geroepenis vir jou en vir my van binnen af wil niet maak. Zodat ons leer uit ons foute. Zodat ons foute trappe word waar die ons uitklim. Jesus bewoon ons. Hy wil hê ons moet om belichaam. Kom ek sê dit weer, dit is die belangrijkste sinnetjie van die hele ochtend. Jesus bewoon jou. En hy wil hê dat ek en jy om belichaam. Om belichaam. Dat die renovatieproces in ons voortgaan. Dominee, maar ek probeer al so lang en het vir jou gesê, dit gaan oor nacht gebeur. Het jy al ooit aangebou by jou huis? Vat altijd langer as vir die plan sê. Ons leven in een wereld waar alles kits moet wees, is kits alles. Nee. Bekende filosoof J.K. Chesterton het gesê, the Christian ideal has not been tried and found wanting, it has been found difficult and left untried. Iemand in die week is op die radio op die onderhoud en sy vrou wat verlang alkoholmisbruik gedoen het, opgehou het en een boek geskryf het oor die proces. En sy sê, die probleem is, jy leef in een veld, in een meadow vol hasies en reënboog en prachtige blomme en son, prachtige sonskyn, wanneer jy so saam met jou alkoholafhankelijkheid saamleef, en jy kan nie vir jouself indink dat daar 'n ander plek wat is wat so lekker is soos hierdie nie. En dan ontdek jy op een stadium, ja, daar is 'n plek anders as hierdie plek, maar net so lekker, daar is ander hasies, en daar is ander reënboog, daar is ander groen gras, en daar is ander sonskyn, en dit is 'n wonderlike plek om by te wees, waar ek sonder my drank kan wees, maar tussen hierdie plek, en tussen daai plek, is daar obstacle course. En dit is 'n ontzaglike, krachtige metafoor. Sy sê, en dit vat sy 3 maande, van dageliks, in die obstacle course wees. Dit beteken langer, beteken goed is, baie goed, is moeiliker as dit. In 1 dag stap jy vuil en vervlenter oor die laaste hindernis en dan is jy in 'n nuwe plek. Jesus sê, daar is jou plek. Een plek waarin hy jou voluit kan lewe. Hierdie is my gunsteling aanhaling van Winston Churchill. Hy sou gesê het, to each there comes in their lifetime a special moment when they are figuratively tapped on the shoulder and offered the chance to do a very special thing, unique to them and fitted to their talents. What a tragedy if that moment finds them unprepared or unqualified for that which could have been their finest hour. Terwyl Christus buite is, is jy unprepared en unqualified. Want Jesus se wens is, Johannes 10 vers 10, ek is die goeie herder. Ek het gekom om aan julle die lewe te skenk en dit in volheid. Dis opstanding Sondag. Vriende, daar is pyn in die pyn en daarvan kan ek julle niks vertel. Daar is pyn in die pyn. Ek hoef niks van vertel nie. Ek is nie meer verras, ek is te oud om verras te wees, as iemand wat blink geskrop en vreeslik aangedaan elke Sondag in die kerk is, en wat 'n upstanding persoon is in die samelewing, iemand wat mense op reken en pyl trek, en wat besigheid doen, en maak nie saak wat nie. Ek is nie meer verras,
of teleurgesteld of skaam als mensen bij mij komen zitten en van mij zeggen: jullie story wat jij kent, dominee, dat is waar niet. Kom, ik vertel je een story van een pijnhoop met mijn naam. Ik zie verras dat hier niet, want het is waar van mijn leven ook. Dat is pijn en die pijn. En als risico een renovatie. Ik weet van menige vrouw wat al gebid het, Heere, sal hierdie beker nie asseblief vir my verby gaan in die middel van 'n aanbouwing. Heere, ek het die prentjies gesien van my kombuis, maar Heere, ek kan dit nie nou sien nie en ek kan nie meer so aangaan nie. Ek het vriende wat hulle kombuis oorgedoen het en verlang uit die garage uit geyskas en gewerk en gedit en gedat het. Ja, die kombuis is amazing. Nou dat hy klaar is. Maar hulle het dit gegrin en beheer het, hoor. Mevrou die meeste van allemaal. Een paar wat eindelijk, nee, nog niet een week. Ons is amper daar. Maar het gegrin en beheer het, die stof, die gemors, ons moet elke dag die huis uitveer. Ons gaan ophou uitveer, maar dat helpt niet ons veer die huis uit. Daar is risico in de renovatie. Het is een gevaarlijke, moeilijke ding om te doen. Maar dis hoekom Jesus vir ons sê in die opstandingsboodskap, die kracht wat Jesus uit die dood opgewek het, is tot my en jou beskikking. Tot my en jou beskikking. Hoe weet ons dit? Al sien ons dit nie. Hoe weet ons dit? Hoe weet ons dis waar? Wat Jesus gesê het in Matteus 28, waar hy sê, en wees verseker, ek verwag nie dat julle dit alleen moet doen nie. Elke dag, tot met die wederkoms, sal ek self by julle wees. Not on top, but inside. Hoe kan ek vanoggend Christus ernstig opneem en sê, Here, maar goed, ek lê my lewe weer neer. Op hierdie opstanding sondag. Hier ek begin van vooraf. My pogings was een mislukking. Jammer dat ek self probeer het. Ek is moeg self geprobeer, Here. Ek wil net die vrug beleef. Help my om net my wonde neer te leggen. Help my om my idees, my vastgestelde idees, die gif van my verstand neer te leggen. Hoe weet ek dit? Uit hierdie woorde uit. Die doop is die seël dat die Heilige Gees my een kind van God die Vader laat wees. Deur sy kostbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, my vaste hoop.